vir die geleentheid. Dat kolonel Jake vir my genooi het. Soos hy sê, ons werk baie hand in hand saam. Ek doen ook my misdaadvergaderings hierso saam met hulle. So ons deel al hierdie goeders lekker saam om hierdie sektor 2, soos hy gestel het, om dit 'n beter plek te maak. Nou, wat kadette betref en die polisie, waar ek 'n samewerking sien, is, hulle sê, as ons so praat op die groep en als sê hulle, dissipline begin by jou eie huis. Maar laat ek vir julle sê, dit is ongelukkig nie so nie. Hier is nie dissipline in ons huis nie. As jy hier buite rondry, die kinders sit op die straat nie. Hier is 'n klomp kinders wat glad nie eens skool gaan nie. Wat 'n bekommernis is. Ek weet nie wat van hierdie kinders gaan word nie. Jy praat met die ouers, jy praat met die kinders, hulle het net geen visie in die lewe om iets te word nie. En dit is so hartseer. Julle weet, geen organisasie kan sonder dissipline werk nie. Ek doen baie sulke praatjies by skole ook. Julle moet sien hoe gaan dit by skole, hoe praat kinders met onderwysers. Terwyl ek soos dit besig is om te praat, sal hy kinders met mekaar praat. Hulle het nie respek vir jou nie, hulle het nie respek vir onderwysers nie. En die grootste probleem is, as ons hier uitgaan en ons praat met die ouers of ons stop iets waar die kinders verkeerd is, dan is daai ouers heel eers om ons te aanval. Hy weet sy kind is verkeerd, maar hy kom beskerm vir hom. Ek beloof julle, soos ek gesê het, ons werk saam in die misdaadprogramme. Ons grootste probleem is hierso aanrandings en wat ons noem MI2P, is malicious damage to property, aan ons saakbeskadiging. En dit gebeur as gevolg van die klipgooiery. Sedert die COVID tyd het hier 'n groepie kinders begin op verskillende groepies. Ons wil nou wanna be gangsters wees. Ons wil ook nie so groot manne wees. En die manne het nou nie baie toerusting nie, maar hulle gooi verskriklik klip. En dis maar dink, dis maar klipgooiery, maar mense kry ernstig seer en dit kan selfs jou dood. Ek kom toevallig van Pops af, die ou onderste eenheid. Daar is al van ons mense doodgegooi met klippe. En dan is dit natuurlik messtekery. So mens wil graag hê hierdie kinders moet in so 'n program inskakel waar hulle van dissipline kan leer om iets te word en nie net skollies hier op straat te wees nie. En die kinders wat belangstel om te kom. Ek praat miskien nou uit my beurtyd namens die kadetgroep. Maar ons almal wat uit 'n militêre agtergrond uitkom, onthou, ons kom met verskillende agtergronde. Ek is miskien 'n lekker skoolkind. Kolonel, hy het my arm groot geword. Ek is slim, hy is nie so slim nie. So wat gebeur by so 'n militêre opleiding is, julle maar verskoon as die instrukteurs hard is met julle. Maar dit is hoe dit werk. Dis waar ons kom het waar ons vandag is. Hulle breek almal eers af. Wat is eers almal op die grond is op een level so herstel. En dan begin jy saam op te bou. Want ek is nie beter as jy nie. Jy is my maar. En so raak ons kamerade om saam te staan. En ons vertrou mekaar. En dit is al hoe dit gaan werk. Dissipline, dissipline.